Baie dankie Esmy, ook van my kant af, broers en susters, goeiemôre. Ek is baie beïndruk dat hier so baie van julle is wat onthou het dat ons nou 7:45 begin en nie meer 8:30 nie. Dit is uitsonderlik, daar gaan dalk een of twee nog 8:30 aankom, maar moet nie lelik wees met hulle nie, skuif het op en maak vir hulle plekkie, want die mens is maar verlee as jy vergeet het. Maar wat 'n voorreg om hier te kan wees en wat 'n heerlike, skoon, vars sondagoggend wat die Here vir ons gegee het. Terwyl is my so met die afkondigings bezig was, daar is enetjie wat ons bysit, dit staan so in die GPS, ons het dit al gesê, maar ons sê dit maar net graag weer, op die 15e Oktober, die middag 5:30, het ons 'n fliek wat ons wys oor Martin Luther, dit hang saam met die hervorming, jy weet, dit is nou 500 jaar sedert die begin van die hervorming, en ons het 'n groot fees hierdie jaar, en die 15e, dan kyk ons saam met ons kinders die Luther fliek, en dan gaan ons bietjie dit bespreek ook, en Wilhelm gaan daai bespreking lei, dit is altyd aangrypend om ook bietjie te sien hoe die lewe was van die hervormers, so ons nooi allemaal uit, die 15e Oktober, 5:30, in die kerkgebou. Dan is het met hartseer wat ons moet bekend maak, dat oom Hannes van der Walt van ons gemeente, sover ek verneem, gister oorlede is, hy was vir 'n hele ruk lank siek gewees, hy was 81 jaar oud, en hy het so pas maar eintlik by ons gemeente deel geword, daar is nog nie begrafnisreëlings bekend nie, en ons sal het bekend maak so gauw as wat ons dit dan nou hoor, maar ons dink in die tyd aan sy familie, al die vriende, en besonder tannie Susan, sy vrou, en dan ook Marie Skoustra, en Bert Skoustra, Marie is oom Hannes se dogter, is altyd hartseer. Ons weet, dit is hoe die lewe loop, maar is altyd hartseer as ons, een van ons geliefdes, moet groet, maar ons het die sekerheid, dat ons allemaal in die Here gered is, dat ons veilig is, en dat hulle ons maar net voorgaan, om by die Here te wees. Ons gaan nou as 'n blyk van meelewing vra, dat elkeen vir 'n oomblikkie opstaan, en as ons dit doen, dan staan ons nie maar net op sonder 'n rede nie, ons wys graag aan die naasbestaanis van oom Hannes, dat ons vir hulle voorbidding doen, dat ons deel in hulle swaarkry, dat ons hulle graag ook wil bystaan in hierdie hartseer tyd. Kom ons vra dat elkeen nou net vir 'n oomblik in stilte opstaan. Baie dankie, ek kan gerus weer gaan sit. Ek wil net seker maak of al die doopouers hier is, ek het die kreers daarom al gesien, daar, julle is Boshof, en waar is die swiegers, doopouers, is hulle ook hier? Daar is julle, baie goed. Ok, nou is ons gereed, jy kan dink wat sy verleentheid dit is, as ek iemand voor en toe roep wat nie hier is nie, nou met hulle doop, maar hulle is nie hier nie. Is my het iets al van in haar gebed ook genoem, wat 'n voorreg om in hierdie eredienst te kan wees. Ons is hier vry, ons is veilig, ons kan die Here met die grootste vrymoedigheid dien en aanbid. En mag ons dit nooit vergeet nie, en mag ook die bevestiging van die Here se beloftes in die sakrament van die doop vanoggend vir ons elkeen iets wees wat ons regtig in ons harte dra. Mag dit vir die doopouers en hulle familie en vriende 'n dag wees wat hulle nie sommer gou sal vergeet nie. En daarom sê ons dit uit ons harte uit vanoggend weer, ons hulp is in die naam van die Here. Hy is die een wat hemel en aarde gemaak het, en hy bly getrou aan al sy beloftes tot in ewigheid. En is hier die Here wat elkeen groet met hierdie woorde van sy seun. Genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, en ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Terwyl ons nou so bly staan, kom ons bely nou saam ons geloof, en ons doen dit met die woorde van die 12 artikels, neem vrymoedigheid, en sê hierdie woorde allemaal hardop saam met my. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria,
wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, begrawe is, en wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom, om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een ewige lewe. Baie dankie, gaan sit gerus weer. Julle kan ook gaan sit, dankie. Ek julle net nou weer roep, maar julle kan nou eers sit. Ons gaan nou daar toe oor om die sakrament van die doop te bedien. Kom ons dink vir 'n oomblik na wat dit beteken, waaroor gaan die doop? Is 'n kort samenvatting van die formulier vir die doop, geliefdes en here, die doop leer ons vier dinge. 1, God is 'n God van liefde, wat met ons bemoeienis wil maak en ons wil red. 2, ons en ons is in onsself allemaal vuil van die sonde en kan onsself nie red nie. Dan weer daarby terugkom in die prediking ook. Ons kan onsself nie red nie. 3, ons kan net skoon gewas en gered word deur die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Die Vader wil vir ons sorg, die Seun het die prys vir ons sondes in die kruis betaal en wil ons verlosser wees. Die Heilige Gees wil in ons woon, ons lei en ons deel maak van sy kerk. En 4, ons moet hierdie drie enige God eer en gehoorsaam met ons lewe. Dis die vier dinge wat die doop ons leer. En om nou die doop verseker ons dat God in so 'n verhouding met ons staan. En het geld nie net van ons, maar ook van ons kinders, wat deur ons aan God behoort. En daar moet ons as ouers ons kinders groot maak, en dis die belofte wat die ouers vanoggend aflê, ons moet hulle groot maak om hierdie drie enige God te leer ken, in 'n verhouding met hom te staan, en elke dag as sy disippels te leef. En om nou die sakrament tot eer van die Here te bedien en te ontvang, kom ons bid eers om die genade van die Here terwyl ons so bly sit. Almagtige, ewige God, U het die ongelowige en onberouvolle wêreld met die sondvloed gestraf, maar het die gelowige Noag en sy gesin van 8 mense deur U groot barmhartigheid gered en bewaar. Hierdie Farao wat hom verhard het met sy hele leer in die Rooi See laat verdrink, terwyl uw volk droogvoets daardeur is. Deur hierdie twee gebeure weet ons, word die doop ook afgebeeld, en staan ons in verwondering oor uw almag en oor uw oneindige genade. En daarom bid ons, o Here, dat u na hierdie kindertjies van vanoggend wat gedoop word, sal kyk, en dat u deur die Gees hulle sal lei, om al hoe meer te groei in bekering en geloof in die navolg van ons Here Jesus. Laat hulle hulle kruis blymoedig dra, en ons Here Jesus aanhang met opregte geloof, met vaste hoop en met vurige liefde, sodat hulle hierdie lewe deur U getroos mag verlaat, om uiteindelik sonder vrees vir die oordeel voor U Seun Jesus Christus te verskyn. Lei ook die doopouers in die beloftes wat hulle vandag gaan aflê. Gee dat hulle in woord en daad en voorbeeld en in lering van hulle kinders ware disippels van U sal maak. Ons bid dit alles deur ons Here Jesus Christus, tot eer van U naam. Amen. Kom ons vra nou dat die doopouers na vore kom asseblief, Johan en Susan Boshoff, Christo en Isedra Kreer en Werner en Annelies Swiegers. Ek gaan so 'n bietjie die kant staan, dan kan julle daai kant staan. Het ons net een kamera hier vir oggend. Dit is regtig welkom die wat wil foto's neem.
Ons wil graag vir die doopouers vier vrae vra waarop hulle moet antwoord, juist om dan hulle verbintenis en hulle verstaan van die sakrament daardeur te bevestig. Juist welkom. Ek is so blij, jy het gesê. Kyk hier die skoene. Ja, dit is oulik. Goed, julle as doopouers, moet asseblief op hierdie, skuif het so bykie om, dat ons mekaar in die oog kan kyk asseblief. As hy. Julle moet op hierdie vier vrae antwoord asseblief. Glooi julle, dat julle kind, wat vanoggend gedoop word, deel is van Godse liefdesverbond met julle as gelowiges. Bely julle dat die leer wat in die Ou en die Nuwe Testament vervat is en in die artikels van die Christelike geloof opgesom is, wat hier in die kerk van die Here geleer word, dat dit die ware en die volkome leer van die verlossing is. Glooi julle dat Godse beloftes vir julle en julle kinders waar is. En onderneem en beloof julle om deur julle voorbeeld en lering van julle kind, 'n disipel van Jesus te maak. Wat is hierop, elkeen van julle se antwoord, Johan en Susan Boshoff? Isabella, excuse, Christoen, Isedra Kreer, Isabella sy ouers, en dan Werner en Annelies Swiegers. Ons gaan nou daar toe oor om die doop te bedien, en ek wil vraag dat die orkest nou weer voorin te kom asseblief, want direk nadat ons die doop bedien het, gaan ons eers saam bid, en dan gaan ons die seënbede vir die ouers en hulle kinders toesing, en ons gaan staan wanneer ons dit sing, en die wat dan vrymoedigheid het om julle hande in 'n seëngebaar op te steek, kan dit gerus dan doen. Kom ons bedien nou die doop aan hierdie drie kindertjies. Eerste handry. Die man slaap lekker. Handry Boshoff, ek is jammer. Ek doop jou in die naam van die Vader, die Seun, in die Heilige Gees. Amen. Dan Isabella. Isabella Romana Kreer, ek doop jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Die water is nie koud nie. Kiara Swiegers, ek doop jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Terwyl hulle so bly staan, terwyl hulle so bly sit, kom ons bid nou saam. Almagtige, barmhartige God en Vader, ons dank en loof U dat U ons en ons kinders oneindig lief het en dat U so in 'n verhouding met ons wil lewe. Ons dankie dat ons kan weet dat ons en ons kinders aan U behoort en dit alleen maar is op grond van U Seun Jesus Christus se bloed. Ons dankie dat U deur die Heilige Gees in ons werk om dit te weet en dit te beleef. Ons bid U dat U hierdie ouers met U wysheid en krag en liefde sal lei om hulle kinders vir U groot te maak. Rus hulle toe om hulle beloftes na te kom en bly hulle daaraan herinner deur U Gees in hulle. Ons bid ook dat U hierdie kindertjies altyd met die Heilige Gees wil regeer, sodat hulle in die Here Christus mag groei en toeneem, sodat hulle U vaderlike goedheid en barmhartigheid wat U aan hulle en ons almal bewys het, kan bely en in alle geregtigheid onder ons enigste leraar, koning en hoëpriester Jesus Christus kan lewe, dat hulle moedig teen die sonde, die duivel en sy hele ryk kan stry en oorwin, om U en U Seun Jesus Christus, en ook die Heilige Gees, die enigste ware God, ewig te loof en te prys. Amen. As hy handry, nou dat jy wakker is, is jou pa, baie geluk, baie seën vir julle hoor. Isabella, vir julle baie geluk, baie seën hoor.
Ja. Kiara, hierdie is vir jou en vir jou ouders. Baie geluk en baie seën vir julle weer. Baie geluk, meneer. Baie geluk. Julle kan gerus gaan sit. Ons het nou al mooi gevorder in ons reeks uit Hebreërs. Ons het gesien, een van die hoofdthema's in die boek is dat Jezus Christus al die eer, al die lof, al die heerlijkheid het in die heelal. En hy het as Seun van God hierdie finale offer gebring, juis sodat ons een nieuwe verbond met God het, dat ons gered is, dat ons vry is, dat ons vrede het, dat ons rus het. En sy bloed is vergiet en dis waarvan die water symbool is, die water by die doop, nee, dit weet ons kleinkinderkies ook al, want ons leer het gereeld vir hulle, dit is symbool van Jezus' bloed, dit is wat ons vry maak, wat ons skoon maak, wat ons reinig. En nou skryf die skrywer van Hebreërs, juist sy boek, na alle waarskynlikheid, aan mense wat geweet het van al die rituele, al die offers, wat daar vroeger by die tabernakel was, en wat by die tempel van die Jode gebeur het. En hy sê iets baie spesifiek, in die gedeelte wat ons nou gaan lees daarover. Maar om ons een beter idee te gee van hoe dit gelyk het daar by die tabernakel, kyk ons nou na een kort video, wat dit eintlik mooi op een visuele manier vir ons uitbeeld. Dank u François. Sien, met die horing so op die vierkante, het goud oorgetrek en is van akasia uitgemaak, en kyk die ringe, dis, hulle het pale daar ingesteek om dit te dra, want onthou hulle was in die woestijn toch. Die offerdiere, daar was nie net skaap en daar was bokke ook, daar was bulle ook, baie keer 'n duif, daar is van die toerusting wat hulle gebruik het met die offers, priester is bezig om die bloed so aan die altaar te smeer. Dis die voorhof. Daai is die waskom waar hulle gewas het. Daar is die priester bezig, dit het baie gereeld gebeur. Kyk die priester se wit gewaad. En daar gaan mys nou in die tabernakel in, die heilige gedeelte. Hier aan die linkerkant is die kandelaar, dit moest permanent brand, dit mag nooit doodgegaan het nie. En ek waar met olyfolie dit laat brand. En aan die rechterkant die tafel met die toonbrode, 6 aan die een kant, 6 aan die ander kant, en daar was ook reukwerk en so aan daar gewees, hy het ook ringe, want hulle moes dit ook kon dra, daar was die wierook in die bakkie, daar was die toonbrode, en daar was die reukofferaltaar, wat voor die voorhangsel was, en daar is derentyd reukoffers gebring, wierook gemeng met ander type van aromatiese goed wat hulle dan so op die kole gedrip het en dan het dit die reuk afgegee. En dan gaan mys nou deur die voorhangsel in die allerheiligste in as jy die hoëpriester is. En daar is die ark, die verbondsark van goud. Daar is die engele bo op die gerubs, nee, wat so na binnen toe kyk op die deksel. En as mense dan oopmaak, is ook alles met goud oorgetrek, dan is daar binnen die staf van Aaron, wat bezig is om vloeisels te maak, daar is die 10 gebooie, die 2 tafels, en daar is ook een houwerkie met manna,
wat daarin is. En daar is die priester weer met bloed bezig. Je kan sien, dit is iets wat hulle moes kon opslaan en waarmee hulle moes kon trek in die woestijn. Nou, in die eerste gedeelte van Hebreërs hoofdstuk 9, skryf die skrywer juist hieroor. Hy neem hulle allemaal terug so en toe, en hy verduidelik van al die goed wat daar was by die tabernakel en hoe dit gewerk het, en hy sê, die offers was baie belangrik, maar die offers het net tydelike verligting gebring. En in hierdie offers was die bloed sentraal, ons gaan nou iets meer oor sê, maar die bloed was baie belangrik. Maar die bloed van die offerdiere kon nie die sondes wegneem nie. Dis alleen toe Jezus as hoëpriester in die allerheiligste ingegaan het en die finale offer gebring het, wat die verlossing finaal was. Ek was lees nou verder, hoofstuk 9 vers 23 tot by 10 vers 18, wat word daar oor juist die offers ook geskryf. Die aardse afbeeldings van die hemelse dinge, dis die tabernakel, nee, aardse afbeelding van die hemelse dinge moet dus noodwendig deur hierdie middele gereinig word, dis nou die bloed, maar die hemelse dinge self deur beter offers as hierdie. Christus het nie ingegaan in een heiligdom wat deur mense gemaakt is en net een namaaksel van die ware is nie. Nee, hy het in die hemel self ingegaan om nou terwille van ons voor God te verskyn. Jammer verhewe dit wat hy gedoen het, nee, dit was nie net by die tabernakel of die tempel nie. Hy het nie ingegaan om homself herhaaldelik te offer nie, soos die hoë priester elke jaar die allerheiligste binnengaan met die bloed wat nie sy eie is nie. Dan sou Christus immers herhaaldelik moes gelei het, reeds van die skepping van die wêreld af. Maar nou het hy net een keer in die volleinding van die tye verskyn, om deur sy offer die sonde weg te neem. Een mens is bestem om net eenmaal te sterf en daarna kom die oordeel. So is Christus ook net eenmaal geoffer om die sondes van baie weg te neem. As hy die tweede keer verskyn, kom hy nie in verband met sonde nie, maar om verlossing te bring vir die wat hom verwag. Die wet van Moses is slegs een skadubeeld van die weldade wat sou kom, nie een werklike beeld daarvan nie. Voortdurend, jaar na jaar, word dieselfde offers gebring, en toch kan die wet die wat die offers bring, nooit volkome van sonde vry maak nie. As die wat offers bring, eens en vir altyd gereinig, en nie meer van sondes bewus was nie, sou hulle immers opgehou het om offers te bring. Maar nou herinner die offers juist jaar na jaar aan die sondes, omdat die bloed van bulle en bokke onmoontlik die sondes kan wegneem. Daarom sê Christus met sy koms in die wêreld, dit is nie diere offer en graan offer wat u wou hê nie, maar die liggaam wat u my gegee het. Brandoffers en sondeoffers het u nie behaag nie. Toe het ek gesê, kyk, ek het gekom, o God, om u wil te doen. In die boekrol is het van my geskrywe. Eers sê hy, diereoffers en graanoffers, brandoffers en sondeoffers wou u nie hê nie, en het u nie behaag nie, hoewel hierdie offers deur die wet voorgeskryf word. Daarna sê hy, kyk, ek het gekom om u wil te doen. Hy skaf dus die eerste offers af, om 'n ander offer in die plek daarvan te stel. Omdat God het so wou, is ons vir hom afgesonder, deurdat Jesus Christus sy liggaam as offer gebring het, eens en vir altyd. Verder, elke priester staan dag vir dag sy diens en verrig, en bring elke keer weer dieselfde offers, wat toch nooit die sondes kan wegneem nie. Maar Jesus Christus het een offer vir die sondes gebring, en vir altyd aan die regterhand van God gaan sit. Nou wag hy daar, totdat sy vyande aan hom onderwerp is. Deur die een offer het hy die wat vir God afgesonder word, vir altyd volkome van sonde vrygemaak. Ook die Heilige Gees betuig het aan ons. Eers sê hy, dit is die verbond wat ek met hulle na daardie dae sal sluit, sê die Here, ek sal hulle my wette in die hart gee, en hulle verstand sal ek het skrywe, is Jeremia 31. Dan sê hy verder, aan hulle sondes en hulle oortreding sal ek nooit meer dink nie. Waar die sondes vergewe is, is geen offer daarvoor meer nodig nie. Ons wil in besonder op hierdie verse 11 tot 14 van hierdie gedeelte fokus. En kom ons kyk nie weer vir oomblik daarna. Hy sê die skrywer, verder elke priester staan dag vir dag sy diens en verrig, en bring elke keer weer dieselfde offers, wat toch nooit die sondes kan wegneem nie. Maar Jesus Christus het een offer vir die sondes gebring, en vir altyd aan die regterhand van God gaan sit. Nou wag hy daar, totdat sy vyande aan hom onderwerp is.
Deur die een offer het hy die wat vir God afgesonder word, vir altyd volkome van sonde vrygemaak. Dink jy 'n bietjie aan hoe dit moes gewees het om 'n priester te gewees het in daardie tyd van die tabernakel en van die tempel. Jou afkoms het jou roeping bepaal. As jy uit die stam van Levi was, het jy 'n priester geword. Party het ondersteunende diens gedoen, party het musiek gemaak, gesing by die tempel of by die tabernakel vroeër. Maar baie is as priesters geroep, juis omdat hulle uit die stam van Levi was. En het klaar blyklik in skofte gewerk, maar die dae was lank, want hulle het van sonop tot sononder gewerk. En spesiale klere gedra, gewone priesters het sulke lang wit gewaade gehad, ons het iets daarvan gesien van die moue op hierdie video, en dat was kaalvoet. Die hoëpriester het 'n veelkleurige gewaad gehad met 'n borsplaat en 'n kopdoek en allerlei goed en ook sulke goue granaatjies en klokkies wat hy aan die soem van sy gewaad hier ondergehang het, maar hy was ook kaalvoet. En dan op die groot versoendag het hy 'n wit kleed gedra as hy dan in die allerheiligste ingegaan het. Ons het gesê die goue kandelaar moes altyd aan die brand bly, die priesters moes sorg daarvoor. Die vuur vir die offers moes altyd aan die brand wees. In die oggend is 'n lam geoffer, in die aand is 'n lam geoffer. Die reukoffer moes elke oggend, elke aand gebring word, hulle het die kole uitgeskep en dan die goed wat die lekker ruik veroorsaak het daarop gedrup. 12 toonbrode moes daar gewees het en aan die einde van die week het die priesters daai brode geëet en op die Sabbat is daar dan nuwe toonbrode op die tafel gesit, 6 die kant, 6 daai kant. Verskillende offers is op verskillende maniere gebring, daar was verskillende rituele, daar was verskillende offers, brandoffers, graanoffers, maaltydoffers, sondeoffers, skuldoffers, beweegoffers, drankoffers, eerslingoffers, gelofteoffers, wierookoffers, was baie. Jy moes weet wat jy doen as jy priester was. En by verskillende offers het hy dan verskillende dele of helemaal verbrand of iets het na die priester toe gegaan of die een wat die offer gebring het, het self daarvan geëet, maar daar was verskillende reëls wat die Here hulle deurgegee het wat hulle moes nakom. Soms moes daar namens die volk geoffer word of namens die priester geoffer word, dan is 'n bul geoffer. Maar as dit een van die stamhoofde was, is daar dan 'n bokram geoffer. Vir 'n individu is 'n skaapooi geoffer, of as hy baie arm was, of sy, dan 'n duif. Die sondaar, die een wat die offer gebring het, moes self daar die dier keel afsny. Daar in die voorste gedeelte. En daarna is die hele dier dan, die offerdier, in stukke gesny. En dan het die priester 'n kom gehad, een van die bakkies wat ons gesien het. En hy het al die bloed opgevang. Dit was op 'n sekere manier gebeur. En dan is die bloed gesprinkel op verskillende plekke, daar by die voorhangsel, net voor die allerheiligste, op die hoeke van die reukofferaltaar, by die voete van die brandofferaltaar, op die offeraltaar self, partykeer op die mense wat kom offer het self ook, is die bloed gesprinkel. Die bloed was sentraal. Dit was 'n bloederige besigheid. En natuurlik moes die priesters voor die tyd was, na die tyd was, hulle hande en hulle voete was, hulle moes ruimte gee, geleentheid gee vir gebede, vir sang, vir tempelmusiek. En agterna moes al daardie gereedskap wat hulle gebruik het, weer gewas word, dit moes elke dag gebeur. En natuurlik was stowwerig, nee, dis nie mooi plaveisel soos ons dalk sou gemaak het nie. Hulle moes die volk help met reinigingsvoorskrifte, daar was baie goed wat 'n priester moes doen, hulle moes die volk leer van die Here en van sy wet, en dat jy nie offer sonder dat jou hart ook daarin is nie. So hulle het ook gepreek. Hulle moes selfs uitsprake maak as tussengangers tussen God en sy volk. Dit was harde werk. Dink 'n bietjie hoe het dit gelyk? Dink 'n bietjie hoe dit geklink. Nee, die geblaar, die gebulk van die diere wat keel afgesny word, die musiek wat so af en toe opklink, die gebede. Dink hoe dit geruik. Ja, was die wierook en die lekker ruik goed, maar daar was ook goed wat gebrand het, nee, en party van die brandoffers beteken letterlik, jy het alles verkoel daar, dit moes nie lekker geruik het nie. En in die einde van so'n dag was 'n priester baie moeg, hy was heeltyd op sy voete. Vers 11 sê, verder elke priester staan dag vir dag sy diens verrig, staan dag vir dag sy diens verrig, en bring elke keer weer dieselfde offers, wat toch nooit die sondes kan wegneem. Jy is heel dag op jou voete, maar is net tydelike verligting. Is nooit finaal nie, dit neem nie rarig die sondes finaal weg nie.
Want in Hebreërs 10 vers 3 staan daar, maar nou herinner die offers juist jaar na jaar aan die sondes, omdat die bloed van bulle en bokke onmoontlik die sondes kan wegneem. So jy is nou priester, jy doen al die goed, die hele dag, op jou voete, maar niks is permanent nie. Jou werk is nooit verby nie. En as hierdie offerhaar nou op pad is huis toe, begin die sonde maar weer opbou, nou moet hy al eindelijk weer of sy of hulle alweer begin beplan vir die volgende offer. Het stop nooit. Maar, nou staan daar, Jezus het alles verander. Vers 12 tot 14 beklemtoon dit, soos trouwens in die hele boek het staan, he, Jezus het een offer vir die sondes gebring en vir altyd aan die rechterhand van God gaan sit. Nou wacht het daar tot sy vijand om onderwerp is, en dier die een offer het hy die wat vir God afgesonder is, vir altyd volkome van sonde vrygemaak. Eens en vir altyd die finale offer, hy het homself geoffer. En nou staan het so mooi, net, die priester staan, Jezus het gaan sit. Jezus staan nie meer nie. Want sy werk is afgehandel op aarde. Hy het die finale offer gebring. En nou het hy gaan sit in die hoogste hemel, aan die regterhand van God. En iets in die gaan sit van Jezus dui op die finaliteit. Nee, as jou werk klaar gedoen het, dan gaan sit jy, sê ons. Hy het immers aan die kruis gesê, dit is volbring. Dit is klaar, in die Griek staan het so mooi, nee, dit is volledig afgehandel. Dit is nie, soos die aardse priesters, wie sy werk net nooit opgehou het nie. Hy het die finale offer eens en vir altyd gebring. En hy het sy troon gaan bestuig, aan die rechterhand van God. Hy het al die eer, sê die skrywer, reg in die begin van hierdie boek. Maar nou is hier iets diepers. Want in Palestina het om te gaan sit eintlik 'n ander betekenis as wat ons dit verstaan. Eintlik beteken dit in Palestina om te werk. Die meeste van die werk in Palestina word gedoen juist as jy sit. Meeste mense in Palestina sit en werk as dit nou fisies prakties moontlik is. En met Jezus is dit ook so. Hy het nie opgevaar na die hemel en gaan sit aan die regterhand van die Vader, omdat sy werk nou klaar is, omdat hy niks het om te doen, en hy rus nou 'n bietjie nie. Inteendeel, 1 Korintiërs 15, skryf Paulus, van ons Here Jezus, wat al die mag het, al die gesag het, en wat nou besig is, om alle vyande aan hom te onderwerp. Hy is besig om alle mag, alle krag te vernietig, te onderwerp. Hy heers as koning, sê Paulus, en aan die einde van die tyd, gee hy weer hierdie mag oor, gee hy dit terug aan die Vader. Hy het al die mag. Hy het gaan sit, nie om niks te doen nie, maar juist om sy werk en finaliteit klaar te maak. En hy is besig om al sy en ons vyande aan hom te onderwerp. Vers 13 in die gedeelte sê duidelik, hy wag nou daar, totdat sy vyande aan hom onderwerp is. In die Griek staan daar, letterlik, hy wag dit af, dat sy vyande 'n voetbank van sy voete gemaak word. Dit is ook een van die redes hoekom hy sit. Dit is die laaste. Al sy vyande word finaal onderwerp en dan kom die einde, dan word ook die dood, wat ons vanoggend gehoor het, soveel hartseer weer in een van ons families veroorsaak het, selfs die dood dan word finaal oorwin as vyand. Dis waarmee Jezus besig is, hy sit nie ledig en doen niks nie. Hy sit koninklik en hy heers en hy regeer. Wat 'n verskrikking is dit nie vir hulle wat nie in Jezus glo nie. Wat 'n verskrikking is dit nie vir die vyande van ons Here Jezus nie. Want dat hy heers en regeer, hy is oneindig verhewe bo almal. Baie hoër as die engele, sê die skrywer, baie hoër as Moses, baie hoër as selfs die hoë priester wat een keer 'n jaar in die allerheiligste mag ingegaan het. Hy is verhewe. Hy heers, hy regeer, hy is die regter, hy het alle mag in hemel en op aarde. Wat 'n verskrikking vir hulle wat nie in hom glo nie. Maar wat 'n heerlike troos vir elkeen wat, soos ons teksgedeelte sê, vir hom afgesonder is, wat hierom geroep is, wat hierom gered is. Want sy werk is volbring, dis afgehandel.
Ons is volkome vrygemaak van ons sondes. Ons woonplek in die Vaderhuis is reeds gereed. En op die bestemde tyd wat net die Vader alleen bepaal, neem hy ons na hom toe. Net die Vader weet wanneer daar die tyd is, nie mense met allerlei slim teorieën het ons nou die dag gesien. En dan word ons na hom toe geneem. Wat 'n opgewondenheid. Wat 'n vreugde om nou reeds dit te kan lewe en die dag wanneer die dood kom of wanneer die wederkoms kom, wat hier ook al eerste is, dan gaan jy maar net voluit in die Here se heerlikheid in. Maar as ons nou hier ophou, dan mis ons die punt. Want die skrywer van Hebreërs skryf verder in sy boek dat daar nog meer is. En hy het hier verniet weer hierdie aanhaling uit Jeremia, het hy gesien in die tekst, hy het in Jeremia 31, van tevore kom het ook in Hebreërs voor. Geef baie belangrike perspektief op wat ons Here Jesus in ons werk, en wat ons moet beleef, en hoe ons nou verder gaan. Wat is die dieper betekenis daarvan, dat Jeremia sê, die Here sluit 'n nuwe verbond, en hy skryf sy wette in ons harte, en in ons verstand. Hy gee aan ons een nieuwe verbond, en hy dink nooit meer aan ons sondes en ons oortredings. Wat beteken dit? Ons is versoen met God. Nou is ons anders, want ons kan nie dieselfde bly, as die Here ons lewe niet maak nie. En in hierdie verhouding met God, leef ons nou anders, want hy is bezig deur sy gees, om in ons harte te werk, sodat sy wet al hoe meer die drijfkracht is. Nou is dit nie iets van buiten, wat met offers en allerhande rituele afgedwing word, en wat vir ons moeilik en zwaar is, en wat vir ons angst en vrees bring. Nou is die Here se wet, dit wat ons maak tiek, dis wat ons laat lewe, dis wat ons vreugde gee, soos Psalm 119 sê, dis my vreugde, om die wet van die Here te leef, om dit te doen, want hy maak my niet, hy maak my anders. Ons is nie meer vijande van God nie, ons is nie meer bang nie, ons het nie meer hierdie onrus in ons nie, ons probeer nie nog self allerhande goed by die offers bysit, by dit wat Jesus by gedoen het bysit, so dat ons dalk 'n kans het om in die hemel te kom nie. Hy het klaar, hy het afgehandel, hy het gaan sit aan die regterhand van die Vader. Dis vas en seker. En nou sien ons toch die lewe anders, nie waar nie. Nou kyk ons anders, nou leef ons anders, ons benader dit anders. En as ons oortree, is ek nie nou besig om te beplan vir my volgende offer nie? Ek is verlee, ja. Ek voel sleg al oor. Maar ek het vrymoedigheid. Ek hardloop nie weg nie, ek kom nader, al is het skoorvoetend, want my Vader staan oop met sy arms oor wat Jesus Christus betaal het. En daarom, Jesus is besig om alles en allemaal aan hom te onderwerp, en ek en jy is deel daarvan. Hy is besig om te werk, ons is saam met hom besig. Dit is 'n oorlog. Dit is 'n geestelike oorlog. Dit is nie 'n oorlog wat ons wonder wat gaan gebeur en wie gaan wen, wat gaan die uiteinde wees nie. Dit is vas en seker, ons weet het, ons glo dit. Die Here bevestig dit, hy het dit vanoggend weer, verskillende maniere al in die erediens aan ons bevestig. 2 Korintiërs 2 skryf Paulus vers 14 tot 17, hy sê, maar aan God die dank, hy voer ons altyd saam in sy triomftog, omdat ons een is met Christus. Nou sê hy, deur ons versprei hy die kennis van Christus ooral soos 'n aangename geur. Ons is wierook, dink aan die tabernakel, nee, dink aan die wierook altaar. Ons is wierook wat deur Christus vir God gebrand word, waarvan die geur die bereik wat gered word, sowel as die wat verlore gaan. En vir die wat verlore gaan is dit 'n doodsreuk, sê hy, wat dood bring. Vir die wat gered word is dit 'n lewensgeur wat lewe wek. En wie is tot sulke dinge in staat? Hy sê, ons. Omdat ons nie is soos baie ander wat geld maak uit die woord van God nie. Ons verkondig die woord in opregtheid en verbondenheid aan Christus en opdrag aan God en om verantwoordelikheid aan God. Dis ek en jy. Ons is deel van hierdie triomftog. Ons het 'n spesifieke plek in hierdie triomftog. Ons het 'n spesifieke taak. En daarom durf ons nie stil sit nie.
Ja, ons het rus, nee, ons het die innerlijke rus wat die Here gee. Maar dit maak dat ons nou behagelijk achter oor hang en net niks doen en wacht totdat die wederkoms aanbreek. Ons het werk. Ons is saam met ons Here Jezus in hierdie triomftocht. Ons is in hierdie oorlog. Ons is bezig. Ons behoort bezig te wees. Om die evangelie te verkondig aan alles wat ons sê en wat ons doen, hoe ons optree. Ons moet het leef. Ons doen het nie uit ons eie kracht nie. Die Here gee sy gees. En sy gees gee ons hierdie innerlijke kracht. Hy bevestig hierdie waarheid van die evangelie, die zekerheid van verlossing. Hy maak ons niet. Hy laat het uit ons uitvloeie soos strome levende water. En daarom, lieve broers en sisters, moet nie net sit nie. Staan op. Staan op. Rol op jou mouwe. Raak weer bezig in die Heerse Koninkryk. Hou aan om te doen wat jou hand vindt om te doen, wat die Heere op jou hart lee. Hou aan om jou leven in Christus te vier. Hou aan om hierdie oorlog te veg. Hou aan om te verkondig in woord en daad, om die liefde van Christus te bring. Want hy is bezig. As heerser sit hy aan die rechterhand van God. Hy is bezig om alles finaal klaar te maak. En alles en allemaal finaal aan hom te onderwerp. Wat een heerlijke zekerheid om mee te werk. En gaan hier die week in. En kyk so naar die wereld. En maak daar waar je is van die wereld een beter plek. Amen. Kom ons dank die Here in gebed terwijl ons so sit. Hemelse Vader, ons dank je dat die offers klaar is. Dat die Seun eens en voor altijd die finale, die perfecte en volmaakte offer gebring het. En dat dit alles verander vir ons. Dank u dat u ons nuut maak. Dank u dat u elke dag bezig is om in ons te werk. Om die geloof wat u aan ons gee, te laat groei tot nieuwe dieptes. Dank u dat u bezig is om uw liefde wat u aan ons plant, te troetel. En te koester, dat het al hoe meer vruchten dra, dat het al hoe duidelijker is. Dank je voor die zekerheid van geloof. Leer ons dat niks wat ons doen, te vergeefs is nie. Dat ook die zwaar krijg wat in ons leven gebeurt, niet te vergeefs is, maar dat u juist dit ook gebruikt voor ons ten goede, zodat ons juist daarvan kan getuig in die wereld, en dat ons nog met vaster tree, en die triomf toch kan stap. Ons bid dat u ons elkeen so sal lei, dat dit ons perspectief en ons visie sal wees. Geer dat ons so vuurwerk sal wees, wat heerlijke geur versprei, oral waar ons is, waar ons bezig is. Ons dink aan hulle wat hartseer is, hulle wat zwaar kry, hulle wat die dood vierkant in die oë kyk, hulle wat moet afskeid neem in die tyd. Troos hulle, Here, ook met hier die heerlijke zekerheid, dat dit niet die einde is nie, maar die deurgang, om in hier die vreugde en heerlijkheid volledig by u te kan wees. Wees met allemaal wat bang is, hulle wat onrecht moet verduur, hulle wat moedeloos geword het, wees met hulle wat eenzaam is, hulle wat ziek is, gee u troos en gebruik ons allemaal om ook u troos en u liefde so te dra en so oor te dra, dat ons nieuwe hoop bring, hoop wat nie beskaam nie. Ons dank u, dat u ons sondes wegneem, dat u ons vergewe, in en deur ons Here, Jesus Christus. Amen. Voordat ons geleentheid gaan gee vir die liefdegawes, kyk ons na een gedeelte waar Paulus iets skryf, oor ons gehoorsaamheid aan die Here, Efesiërs 5, vers 15 tot 20 sê hy, wees baie versigtig, hoe julle lewe, nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandig is. Maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te wete kom wat die Here wil, dat julle moet doen. Moet julle nie aan drank te buiten gaan nie, daarmee gaan losbandigheid gepaard. Nee, laat die gees julle vervul, en sing onder mekaar psalms, lofgesange en ander geestelike liedere, sing met julle hele hart tot eer van die Here. Dank God die Vader, altyd oor alles, in die naam van ons Here Jesus Christus. Mag jou hele lewe een loflied
tot eer van die Here wees. Die Here sal julle sien en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.